Die laaste maaltyd, Markus 14. Bill Fukua staan bekend in die Guinness Book of Records as die motionless man. Hy hou die rekord vir die minste emosie en beweging. Hy is so stil terwyl sy optredes by inkopiesentrums en vermaaklikheidsparke dat mense hom aansien as 'n mannekyn in 'n winkelpop. Die teken langs sy uitdrukkinglose gesig daag die skare uit. The motionless man, make him laugh, win $100. Baie mense het al probeer, vir uur lang het hulle gesigte getrek, grappies vertel, sy siel uitgetrek, toertjies gedoen, maar niks het gewerk nie. Hy was totaal onaangeraak deur hulle en sy gesig het geen verandering getoon nie. God verwag egter nie dat ons emosieloos en onveranderd in ons verhouding met hom moet wees nie. Die nagmaal is 'n emosionele belewenis wat ons harte roer, dis 'n spesiale ontmoeting met God wat ons harte sy woonplek gemaak het. Een van die mees beroemde skilderye in die wêreld is Leonardo da Vinci se Last Supper. Dis oorspronklik geskilder in 1495 op die muur van 'n eetkamer in 'n klooster in Milaan in Italië. Die oorspronklike werk het verbleik deur die eeue totdat dit in 1970 gerestoreer is. Dit het 21 jaar gevat om die skildery te restoreer en is klaargemaak in 1999. In die details van die nuwe skildery kan jy die moment sien toe Petrus oor Johannes leun om Jesus te vra wie hom gaan verraai. Judas kan tussen hulle gesien word waar hy die sak met die 30 sikkel silwer vashou. Maar hierdie geposeerde rangskikking wat almal in 'n ry sit, soos vir 'n fotosessie, is nie die manier hoe hulle die laaste maal waarskynlik geëet het nie. Die Bybel sê dat Jesus en sy disippels by 'n tafel aangelê het. Waarskynlik het hulle in 'n sirkel om die tafel geleun op hulle linker elmboog. Die Joodse kultuur is dat die linkerhand onrein is, net soos in Islam, en die regterhand is rein, sodat hulle kos daarmee kan eet. Maar kom ons lees die storie soos dit deur Markus vertel word. Op die eerste dag van die fees waarop hulle teruggedink het aan die ongesuurde brood wat Israel in Egipte moes eet, is die lam vir die paasfees ook geslag. Juist toe vra Jesus se volgeling hom, waar moet ons die paasete gaan regmaak? Jesus stuurde twee van sy volgelinge, gaan Jerusalem toe. Daar sal jy 'n man kry wat 'n emmer water dra. Loop agter hom aan tot hy by jou huis ingaan. Sê dan vir die man aan wie die huis behoort, Jesus, wat die mense so van God vertel, vra waar die kamer is wat hy en sy volgelinge die paasete kan eet. Hy sal julle na 'n groot kamer op die boonste verdieping van die huis vat. Alles sal klaar reg staan. Daar moet julle die kos vir die ete begin voorberei. Die twee volgelinge is toe daar weg en in Jerusalem het hulle alles net so gekry soos Jesus gesê het. Hulle het toe die kos vir die paasfees begin regmaak. Teen die aandse kant het Jesus met sy ander volgelinge ook daar aangekom. Aan tafel sê Jesus toe vir hulle, ek het 'n belangrike ding om vir julle te sê. Een van julle wat nou hier saam ons sit en eet, gaan my in die rug steek. Sy volgelinge was baie omgekrap en het onder mekaar gesê, dis tog seker nie ek nie. En ook tog seker nie ek nie of hoe. Dis een van julle 12, sê Jesus. Dit is die een wat saam met my sy hand in die bak insteek om kos te vat. Aan die ander kant is dit nodig dat ek die redder doodgemaak moet word. Die skrif skryf so daaroor en so moet dit gebeur. Maar aan die ander kant bly 'n verraaier 'n verraaier. Hy verraai immers die redder, arme hy. Dit sou vir hom beter gewees het as hy nooit gebore was nie. Terwyl hulle eet vat Jesus 'n stuk brood. Nadat hy vir God dankie gesê het vir die kos, breek hy die brood en gee dit vir die ander. Vat dit en eet dit, dit is my liggaam, sê hy. Toe vat hy die beker met die wyn. Weer sê hy vir God dankie en gee dit toe vir sy disippels om te drink. Dit is my bloed wat bewys dat God sy ooreenkoms om hele God te wees gaan hou. Dit geld nie net vir 'n paar nie, maar vir baie mense. Hierdie nagmaal was die eerste klip in die water wat 'n rimpeling in die geskiedenis veroorsaak het. Dit was 'n rimpeling wat ons tydbaar deur die eeue uitgekringe tot vandag toe nog steeds. Ons almal ken rimpelings.
daai stil wateroppervlakte verandering in 'n reeks golfies as jy 'n klip daarin sou gooi. Dis soos wanneer jy roei en 'n roeispaan in die plat water van die dam steek. Dit veroorsaak 'n steuring wat lank daarna nog sigbaar is. Dis soos 'n aardbewing onder die oppervlakte van die oseaan wat 'n rimpeling veroorsaak wat 'n tsunami word baie myle verder, soos hierdie een in Japan. Begin by enkele gebeurtenis, maar het verrykende gevolge. Party van die rimpels is lekker, onskuldig en plesierig, maar ander veroorsaak chaos, soos 'n tsunami wat alles meesleur. Alles wat ons doen in die lewe veroorsaak rimpels, golfies, wat veroorsaak word deur ons betrokkenheid. Elke keer as ons beweeg, affekteer dit die vloei van lug rondom ons. Party van die rimpelings is onskuldig en skaarloos, maar ander het 'n groot impak op diegene rondom ons. Dink maar aan die rimpel-effek van hoe ons mekaar behandel. Daai een skewe woord of optrede het 'n negatiewe effek wat verhoudings met mekaar kan skeur en vir jare lank wonde kan los. Die rimpel-effek van hoe ons tyd spandeer. As ek te min slaap, gaan dit my lewe, gemoed en optrede beïnvloed. En as ek te veel slaap, gaan dit ook my produktiwiteit beïnvloed. Die dinge waaraan ek my tyd bestee, laat ook 'n rimpel-effek in my lewe. Rimpel-effek van hoe ek my geld spandeer. As ek nie leer van spaar nie of te maklik skuld maak, gaan ek die rimpel-effek daarvan voel vir jare met stres, slapelose nagte en ander negatiewe gevolge. Daai kredietkaart lyk na 'n maklike oplossing vir nou, maar veroorsaak 'n langtermyn rimpel op my begroting. Die beeld van 'n loan shark is baie gepas, want hy is gou om vir jou geld te gee, maar vreet groot happe uit jou menswees tot daar niks van jou oorbly nie. Wat nou lyk na 'n goeie idee is môre se nagmerrie. Die rimpel-effek van nagmaal. Dit begin by die laaste maaltyd wat Jesus saam met sy disippels geëet het. En daardie golfies is nog steeds besig om uit te kring en alles te verander of te versteur wat dit mee in aanraking kom eeue later. Die laaste maaltyd van Jesus met sy disippels was 'n terugkyk na sy publieke bediening en 'n vorentoe kyk na sy dood en opstanding. Jesus se laaste maaltyd is ook die eerste maaltyd van die toekoms. Die laaste maaltyd was ook die eerste maaltyd van 'n nuwe verbond, 'n covenant, 'n ooreenkoms tussen God en mens. Die brood en wyn is nie net simbole van Jesus se liggaam en bloed nie. Dis 'n uitnodiging, 'n ontmoetingsplek, 'n kontakpunt saam met Jesus. Die brood en wyn wat ons saam gebruik verkondig dat ons wat dit nie verdien nie, tog aanvaar word deur Christus. En een kan wees met Christus. Partykeer mis ons die eerste rimpel-effek, omdat dit so basies en eenvoudig is. Hierdie spesiale maaltyd was eintlik 'n voortsetting van hoe Jesus gewoonlik sy etes gehad het. Volgens die evangelies was gedeelde maaltye of gesamentlike maaltye een van die bekendste verskynsels in Jesus se bediening. Hy het dikwels tydens maaltyd mense geleer, by die bankette van sy gelykenisse vertel, en hierdie etenspraktyk van hom is dikwels gekritiseer deur sy opponente. Jesus het sy etes gehad by beide skandalige mense van ander kant die spoorlyn, sowel as by goeie godsdienstige mense. Die godsdienstiges het hom baie gekritiseer, omdat hy dit gewaag het om saam met die sondaars en tollenaars te eet en tyd saam met hulle te spandeer. Die suspisieuse karakters en verwerptes en randfigure was letterlik sy uitverkore metgeselle. Iemand het een keer 'n banket gereël ter ere van moeder Teresa. Tydens die banket het moeder Teresa as eregas uitgeglip en eerder saam met die bediendes in die kombuis gaan eet. Sy het meer tuis gevoel tussen die bediendes as tussen die hooggeplaaste godsdienstiges. Jesus se etenspraktyke het gegaan oor inklusiwiteit. Die sosiale grense waaraan hy vasgehou het, is bepaal deur die koninkryk van God wat baie anders gelyk het as die van Judaïsme. Selfs die mense by die finale ete voor sy kruisiging was nie noodwendig aanvaarbare mense wat jy daar sou verwag het nie.
Baie van hulle is ongeleerde plattelanders, eenvoudige mense, vissermanne, wat nooit genooi sou word vir 'n ete saam met die koning nie. Maar Jesus het gereeld saam met hulle geëet. Jesus het al 12 sy disippels genooi na die laaste maaltyd, selfs vir Judas Iskariot wat hom ure later sou verraai. Jesus kon die bokke en skape op daardie stadium van mekaar geskei het, maar hy het nie. Ons is dus op gevaarlike grond as ons sekere mense wil uitsluit van die nagmaal, net omdat hulle groot sondaars was, of omdat hulle in die toekoms groot sondes soos verraad gaan pleeg. Partykeer identifiseer ons onsself meer met Jesus se kritici as die gaste van die maaltyd. Ons vergeet dat ons almal eenvoudige mense, sondaars, ongewens en ongekwalifiseerd. Dikwels kyk ons oor die nagmaal kelkies na ander gaste by hierdie maaltyd, mense wat nie juist kwalifiseer nie. Sondaars, mense met issues. Laat ons egter nooit vergeet dat ons nie geroep word om die ander se waardigheid by die nagmaal te evalueer of te beoordeel nie. Al wat ek moet doen is om myself te meet en myself te beoordeel. Hoe lyk ek voor die koning van alle konings? Nog 'n rimpel-effek wat uitkring vanuit hierdie nagmaal ete is die echo wat het bevat van die 5000 mense wat deur Jesus gevoed is. Markus vertel die story van die laaste maaltyd en gebruik 4 werkwoorde om te beskryf wat Jesus gedoen het. Hy het geneem, geseën, gebreek en gegee. Hierdie 4 woorde vat die eerste lesers terug na 'n storie wat voorheen afgespeel het. Jesus 5000 mense kos gegee het. Daar het hy dieselfde werkwoorde gebruik in dieselfde volgorde. Toe het hy die 5 brode en die 2 visse geneem, na die hemel opgekyk en die see gevra. Daar het hy die brood gebreek en het vir sy disippels gegee om aan die mense voor te sit. Hy het ook die 2 visse onder hulle almal verdeel. Hierdie wildernismaaltyd saam met die plattelanders wat Jesus gevolg het, het een van die basiese oorlewingssake van hulle dag aangespreek, naamlik kos. Die ewige bedreiging van hongersnood. Om arm en behoeftige mense te wees wat regte brood en wyn ontvang, is veel meer as net 'n simboliese nagmaal gebruik. Dit was 'n getuienis dat God se liefde en voorsiening regtig is, dat God na hulle omsien. Jesus het oplossings vir honger aangebied, wat anders was as wat die hoofstroom politiek van sy dag verkondig het. En ek kan seker onthou dat het juist Jesus' disippels was, wat die honger mense wil wegstuur, so dat hulle vir hulle self iets kan gaan koop in die dorpies en plase. Hulle het steeds die vereelte gesiening gehad, dat mense weggestuur moet word om vir hulle self te gaan sorg. Dit het heel logies geklink, met so'n swempie van omgee. Voel toch die spul is ek al honger. Laat ons amen sê, so dat hulle kan gaan eet en kos soek. Maar Jesus het ander planne gehad. Maar hy sê vir hulle, gee julle vir hulle iets om te eet. Jesus verwag van sy disippels om deel te neem aan die oplossing van die probleem. Hulle sou intiem betrokke raak in die hele proses wat daar afgespeel het. Hulle moes gaan kos vind. En hulle kry toe 5 broodjies en 2 visies. Hulle moes die ete organiseer en die mense oortuig om in groepe te gaan sit. Hulle moes toe die kos versprei aan die honger mense. En hulle moes opruim na die tyd. 12 mandjies vol oorskiet is opgetel. As so iets in ons tyd so gebeur het, sou die disippels die oorskiet seker op eBay gaan verkoop het, teen 'n stewige winsie. Die stories van Markus wys vir die lesers dat God die God van die skepping is. Die hele wêreld behoort aan hom en hy wil die mensdom se behoeftes ontmoet. Hy stel sy volgelinge aan om seker te maak dat dit wel gebeur. Sy disippels is 'n intiem deel van die proses. Die Paasfeesete was meer as net 'n simboliese herinnering vir Jesus se volgelinge. Dit nooi ons uit om die hart van God as voorsiener te ervaar. Jesus voorsien ons behoeftes en as Jesus se volgelinge is ons nou sy hande en voete wat in die behoeftes van ander mense moet voorsien. Deur die nagmaal saam met Jesus te gebruik, identifiseer jy jouself met hom. Dit beteken dat sy kompassie en omgee vir mense ook joune word. Jy raak deel van die oplossing van die probleem. Dit beteken om op te hou regterspeel oor wie die nagmaal mag gebruik en wie nie, wie kwalifiseer of dit verdien of nie. Ek laat dit aan God oor. Ek raak 'n gehoorsame dienaar wat ander mense om my dien met liefde en praktiese bystand. Die elemente van die nagmaal simboliseer die liggaam en bloed van Jesus. In die Katolieke Kerk word daar geglo dat die brood letterlik Jesus se liggaam word en die wyn letterlik Jesus se bloed word. Dit is vir hulle 'n wonderwerk wat daar plaasvind.
Het jy al ooit gewonder hoekom goelaars die toowerwoorde sê hocus pocus? Dit kom direk uit die Latynse woorde wat die katholieke priester uitgespreek het oor die brood. Hoc est corpus meum. Dit is my liggaam. Die brood en wyn was vir hulle 'n wonderwerk van God se genade. Ons glo nie in die protestantse tradisies dat die brood letterlik die liggaam van Jesus word nie, of dat die druiwesap of wyn regtig aan bloed verander nie. Dit is vir ons bloot simbole van die liggaam van Jesus. 1 Korintiërs 11 staan daar: Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: Dit is my liggaam. Dit is vir julle, gebruik dit tot my nagedagtenis. Net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê: Hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. 'n Dominee se vrou het een keer vir haar 5-jarige nagmaal probeer verduidelik terwyl dit bedien word. Sy het gefluister: "Hierdie brood is nie regtig Jesus se liggaam nie. Dit herinner ons net aan sy liggaam." En toe sy die beker neem, sê sy: "Hierdie druiwesap is nie regtig bloed nie. Dit herinner ons net aan die bloed van Jesus." Haar 5-jarige dogter het groot oog die saak dopgehou, haar kop geknik dat sy verstaan. 'n Paar dae later sê die ma vir haar dogter dat haar pa gaan laat wees vir aandete, want hy het by die plaaslike bloedbank gestop om bloed te skenk sodat siek mense dit kan gebruik om gesond te word. Die dogtertjie het vir so 'n oomblik gedink en toe gesê: "Maar ons weet dit, hy nie regte bloed vir hulle gee nie, nê, net druiwesap." Die nagmaal herinner vir ons aan Jesus se bloed wat uitgestort is tydens sy arrestasie en kruisiging om verzoening te maak vir ons sondes. Een keer per jaar tydens Yom Kippur, die dag van verzoening, het die hoofpriester die bloed van 'n lam geneem as 'n plaasvervanger van die volk se bloed en lewe. Hy het dan die groot swaar gordyn in die tempel op sy geskuif, wat die allerheiligste deel van die tempel skei van die res van die wêreld. Een keer per jaar op Yom Kippur het hy die allerheiligste ingegaan met die lam se bloed om te gaan versoening doen vir die volk se sondes. Hy het dan in hierdie kamertjie ingegaan en die bloed van die lam daar besprinkel oor die ark ter versoening van die volk se sondes. Maar toe Jesus aan die kruis sterf, het die gordyn van bo na onder oopgeskeur. Dit was God se manier om te sê 'n nuwe pad is oopgemaak om in my teenwoordigheid te wees. Dit is deur die bloed van Jesus, die lam van God. Nou het jy nie meer 'n dier se bloed en 'n priester se aksies nodig om herstel te word in die regte verhouding met God nie. Al wat jy nodig het, is Jesus. Die rimpeleffek gaan selfs nog verder. Dit raak 'n verrykende brander van genade wat uitstrek tot in die ewigheid. Ons noem dit die laaste avondmaal of the last supper. Maar dis nie regtig die laaste een nie. Jesus het uitgesien na die toekoms wanneer hy 'n feesmaal in die koninkryk van God sou hou. Dit sal 'n feestyd wees van verfrissing en vreugde. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie tot op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink. Jy is ook uitgenooi na hierdie feesmaal van die Lam. Het jy al die uitnodiging aanvaar? Jy het vir Jesus gesê, daar's 'n sperdatum gekoppel aan die uitnodiging. As jy sou doodgaan voor jy dit aanvaar het, verval die uitnodiging. As jy nog nie jou plek bespreek het by hierdie feesmaal van die Lam nie, kan jy dit vandag nog doen. Die besprekingsnommer is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat wie ook al in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wie die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het ook nie die lewe nie. Jesus het vir hom gesê: "Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie." Hierdie laaste avondmaal van Jesus het dit vir ons moontlik gemaak om te kan deelneem aan die hemelse feesmaal wanneer ons hierdie aarde verlaat. Dit gee vir ons so 'n kykie in die toekoms. Hierdie laaste maaltyd was natuurlik ook 'n Pasga-ete, 'n Paasfeesete. Dit is jaarliks herdenk ter herinnering aan die storie van die Exodus. Die Paasfees was 'n baie bekende Joodse fees wat God se verlossing uit Egipte herdenk. Dit was na hierdie Pasga of Paasfeesete wat die wil van die Farao gebreek is en die volk van God vrygemaak is. Voordat die volk die ete geëet het, het hulle die bloed van 'n lam gevat en dit aan die deurkosyne gesmeer,
sodat die engel van die dood sal weet dat die inwoners van die huis aan die God van Abraham, Isak en Jakob behoort, aan Jahwe behoort, en hulle huis sal oorslaan. Die huis het nie bloed op die deurkusyne gehad het nie, is deur die doodsengel besoek en het die dood van die eersgeborenes veroorsaak. Toe sê Moses vir die farao, so sê die Here, teen middernag sal ek deur Egipte gaan en elke eersgeborene in Egipte sal sterwe, van die koringprins af, die eersgeborene van die farao, tot by die eersgeborene van die slavin wat koring maal, ja, selfs al die eerstelinge van die diere. In die hele Egipte sal daar so gehuil en gerou word soos nog nooit tevore nie, en ook nie later nie. Maar onder die Israeliete sal niemand iets oorkom nie, nie een mens of een dier nie. Dan sê hulle besef dat die Here verskil maak tussen Egiptenaar en Israeliet. Hulle moes ook die maaltijd redelijk hastig eet met 'n gordel om die heupe, sandaal aan die voete, reg om in die pad te spring. Na die eerste Paasfees ete was ook hulle laaste ete in Egipte. Die paaslam was die kos vir hulle reis. Dit was deel van Godse genade en voorsiening in al hulle behoeftes vir die lange reis na die beloofde land wat sy voorlê. Die bloed van die lam het hulle vrygespreek van die dood en hulle in staat gestel om te reis na 'n beter wêreld, die beloofde land. Daar was nou keurige instruksies in die Bybel vir die voorbereiding vir die Pasga. Die Jode moes hulle huise skoonmaak van elke vorm van suurdeeg. Dis dalk waar die tradisie van spring cleaning vandaan kom, wanneer ons van tyd tot tyd die huis van hoek tot kant probeer skoonmaak. Voor ons die nagmaal saam gebruik, is dit ook nodig om onsself sorgvuldig voor te berei. Dis nodig vir 'n ordentlike skoonmaak van jou huis. Ek praat nie van die huis waar jy bly nie, maar die huis waarin Jesus nou bly, jou lewe. Die Joodse praktyk om ontslae te raak van enige suurdeeg is 'n herinnering dat ons ontslae moet raak van enige sonde wat ons lewe kan infiltreer. Verwyder dan die ou suurdeeg, sodat jy 'n nuwe ongesuurde deeg kan wees. En dit is jy ook werklik. Ons paaslam is immers geslag, dit is Christus. Laat ons dan feesvier nie met ou suurdeeg of met die suurdeeg van ons sedelikheid en ander sonde nie, maar met die ongesuurde brood van reinheid en waarheid. Vra die Heilige Gees om sy soeklig op jou lewe te sit, sodat selfs die donkerste hoekie sigbaar kan word. Is daar enigiets in my lewe wat vanoggend uitgegooi moet word? Is daar slegte gewoontes, woede, bitterheid, welis, wat iewers nes geskrop? Gewoonlik is 'n Paasfees ete 'n vrolike familieaangeleentheid. Maar met Jesus se Paasfees is daar 'n somber atmosfeer. Iets het die atmosfeer versteur en hulle aptyd beïnvloed. Daar was spanning tydens die ete, want Jesus het vir hulle gesê, een van julle sal my vandag verraai, een van julle wat saam met my eet. Al 12 disippels was om die tafel en het dieselfde vraag gevra. Dit is seker nie ek nie, is dit? Judas het egter geweet, hy is die een. Het is interessant dat Jesus nie die vinger gewys het na Judas en gesê het, bingo, dis jy Judas nie. Hy het wel gesê, wie die een wat die seun van die mens verraai, en sou beter vir hom gewees het as hy nooit gebore was nie. Dalk het Jesus vir Judas 'n kans gegee om tot inkeer te kom en sy foutjie reg te stel. Jesus het hom nie by die naam genoem nie, maar hy het geweet dit was Judas. Hy het dus Judas gewaarsku dat tragiese gevolge sou wees vir sy verkeerde keuses. Die res van die disippels het nie vir Judas verdink nie. Hy was daarom die tesourier van die groep, die ou wat almal vertrou het, die ou wat hulle geldsak gedra het. Hy was die laaste ou op aarde wat vir Jesus sou verraai. Petrus het ook sy lewe in oorskou geneem en verklaar dat hy selfs saam met Jesus sou sterwe en hom nooit sou verlaat nie. En ons weet hoe dit uitgedraai het. Kakkedoedeldoe! Tydens hierdie laaste maaltyd het die disippels hulle eie harte ondersoek en ons moet dieselfde doen. Daardie nag het een disippel Jesus verraai en nog een het 3 maal verklaar dat hy Jesus nie ken nie. Maar voor die nag verby was, sou almal weghardloop en vir Jesus alleen los. In 1 Korintiërs 11 staan daar, maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister na die volgende liedse woorde en maak dit jou gebed en gesprek met God. As jy wil, kan jy sommer die oë toemaak en met die Here praat saam met die woorde van hierdie lied. Make it ever true.
you.